Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan baie goed met julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is hier, baie welkom. Ek is bly om julle hier te hê. Soos julle weet is ons besig met Sarah Young se daaglikse gewyde met die van die boek Jesus luister, dis hoe hy lyk. So kom ons spring in en sien wat se versies ons vandag moet lees. Vandag is dit die 21ste Maart en ons moet lees Filippense 4 vers 7. Filippense 4 vers 7. Dan moet ons Matteus 14 vers 29 en 30. Matteus 14 vers 29 en 30. Hebreërs 12 vers 2. Hebreërs 12 vers 2 en dan Hebreërs 13 vers 8. Hebreërs 13 vers 8 is wat ons moet lees vandag. So kry julle Bybels reg, maak dit oop en ek sien julle nou daaraan lees ons saam. Reg, so my Bybel is oop by Filippense 4 vers 7 en hierso staan: En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nou gaan ons Matteus 14 vers 29 en 30 lees. Kom, sê hy, Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe sien Petrus hoe sterk is die wind. Hy het begin bang word en hy het begin sink en uitgeroep: Here, red my. Nou gaan ons Hebreërs 12 vers 2 lees en hierso staan: Met die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof, ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. En dan het ons Hebreërs 13 vers 8. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Dit is die Bybel, so kom ons sien wat sê Sarah vir ons vandag. Genadige Jesus, U aangesig skyn oor my, dit straal van vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek word deur U see van probleme omring, maar ek staan van aangesig tot aangesig by U, my vrede. Solank my aandag op U bly, is ek veilig. As ek te lank na die horde probleme om my staar, sal ek onder die gewig van my laaste ineensink stort. Ek is so dankbaar dat as ek nou uitroep, Here, red my, wanneer ek begin sink, U my weer sal optel. Ek voel veiliger hoe nader ek aan U lewe. Omstandighede rondom my is wisselvallig en ek kan die veranderlike golwe op die afstand sien, maar ek wil my oë vestig op U, die een wat nooit verander nie. Ek weet teen die tyd wat hierdie golwe my bereik, sou hulle gekrimp het tot die grootte wat U bepaal het. En ek jubel daaroor dat U langs my is om my te versterk en te bemoedig wanneer ek vandag se golwe trotseer. U het my gewys dat die toekoms bloot 'n hersenskim is wat my wil bang maak. Help my om oor die toekoms te lag en naby aan U te bly. In die beskermende naam Jesus. Amen. Baie dankie julle mense dat julle hier is saam met my. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou asseblief julle thumbs up, dit sal regtig my kanaal help. Stuur dit uit aan al julle vriende en familie en help my kanaal groei. Ek sal dit ook baie waardeer. En julle almal onthou net, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Ek sien julle weer môre. Bye.